Hallo julle, welkom by nog 'n episode van Sonder Filter. Vandag is dit net ek en Kenny Jane. Siobhan het ander verpligtinge, so ons gaan 'n bietjie praat oor mamma wees en dit manage saam met ons fotografie. Ja. Dis 'n hefty topic. Hefty topic. Ah, ja, daar's Goed. baie dinge wat ons kan aanraak. Anja, jy kan dalk vir ons daar. Okay. So 'n dag in 'n fotograaf/mamma se lewe is it's hard to manage. Dit is nie altyd maklik nie. Party dae is makliker as ander. So sê vir my, Kelly, hoe loop jou dag van opstaan tot einde van die dag met 'n shoot by editing, al die dinge? Al die dinge. Okay, ja, ek dink ons het net vlugtig geraak by episode 2, het ons bietjie daaraan geraak, maar ons het nie so lekker diep daarin kon Bietjie van delf topic nie. afgegaan. Ja. Maar ja, ek dink as ek nou kan net aanraak uit dit wat ek daar gesê het, is ek kan nie hierdie doen sonder, ja, my man wat ook baie hands-on is en soos baie help en my ouers ook, ja. Ek dink jy het ook genoem van die twee oumas hierso. So, okay. Net daai as 'n tipe van 'n introduction. Ek is nie 'n oggendmens nie. So die oggende is vir my Tough. 'n huge struggle. So ons het vier kinders. Ons het twee biologiese kinders en dan het ons twee foster kinders. En dan, ja, ek en my man verskil ook totaal. Hy is meer 'n oggendmens, ek is nou weer totale naguil. Maar dis 'n goeie ding, want Dit help, ek moet sê vul dit mekaar help aan. in die ding. So oggende gewoonlik, ek sal alles prep die vorige aand, soos ek sal die kinders die lunchboxe, al daai goeder sal ons pak, ons sal dit reg kry. Maar ek moet alles moet die aand voor die tyd gebeur. Dit moet letterlik net 'n kwessie van wees, vat jou goed en trek aan, vat jou Dis goed en slim. gaan. Ja. Dis baie slim. Ek hou nie van in die oggende skarrel nie. Ek sien. Want baie keer dan sê my man vir my, "Okay, nee, jy weet, lê jy bietjie in." So die drie oudstes is in die skool. Die twee, die 9 en amper 12-jarige, hulle is in een skool en ons 5-jarige, hy is in 'n ander skool. So dis 'n bietjie van 'n juggle met Wie school doen die drop-offs en drop-off? so. Julle al So twee? 90% van die tyd doen my man dit in die oggende en dan ek sal altyd die pick-ups doen in die middag. Ja. So oggende is so 'n bietjie woes, maar soos ek sê, baie keer met ons 2-jarige bly, soos ek bly dan by hom. So dan gaan hy doen die school drop-offs, alles, want hy is ook 'n trail runner, so dan sommer na dit dan Maar dan gaan gaan doen hy doen hy sy oefening, ja. Dan is ek by die huis met En dan die hoe lyk jou kleintjie oggend dan. nou met hom en as jy nou begin werk? Begin werk, ja. So ek is maar very slow in the mornings to get going. Vier koffies dan? Ja, vier koffies as ek reg. Nee, ek probeer maar net so stadig maar seker, ja, opkom, sy tee maak, my koffie maak en dan ons chill nou maar net bietjie daar, jy weet, op die bank of in die bed of wherever. Hy hou daarvan om, ja, saam met my beskuit te eet en dan raak ons dan net rustig. En dan ek probeer in die oggende net so 'n bietjie stilte tyd hê. Maar baie keer kry ek dit, doen ek dit in die aande laat. Ja, want dan is ek op my halfwakkerste. So ek probeer in die oggende, veral al is dit net tyd om net te bid oor die dag en soos, ja, sulke goed. En dan hierso teen so 8:30 in die oggende dan kom ons hulp in en dan, Dan sê kan jy van nou so eintlik begin eers. Dan kan ek nou eintlik begin. So dan kan ek nou begin aantrek, klaar kry, jy weet, vir my ontbyt maak, want ek sit nou maar al my aandag aan die kleintjie net om hom uit te sorteer. En ja, so dit is dan, sê van hierso 9 uur af effektief is ek reg om te begin werk, boodskappe te antwoord. Ek is 'n slegte ding, maar ek tel ook nie my foon nie eers ding. Wel, is nie 'n slegte Nee, ding dis nie, maar eintlik goed, maar ek verstaan. daar is Vir baie keer besigheid is dit nood, partykeer ja, daar's sleg, noodgoeders. So ek staan op, ek raak nie aan my foon nie. Partykeer eers hier na 9 tel ek hom eers vir die eerste keer op. En dan in daai 2 ure van wat ek al wakker is, sien ek, ooh, ja, Verrek. so. Ja. Okay. En dan sal jy begin edit of sal jy social media of wat sal jy doen? Ja, ek dink dit hang af hoe ek daai dag voel en ook hoe, as ek baie editing werk het, dan sal ek dadelik begin edit. Ja. Dan sal ek probeer, ek moet maar alles in die oggende probeer klaar kry, want hierso van 1:15 se kant af begin ek weer met school pick-ups. Ja, dis min tyd. Ja, en dan Dis sit weer huiswerk en So jy doen meeste van die editing maar in die aand. Ja. Ja. Ek kry so bietjie goed gedoen deur die dag, maar Ag, nie veel nie. Ja, want ek werk ook van die huis af. My kantoorspasie is in die huis. Dis baie En dan is ek by obviously ons heel kleintjie. Hy roep heeltyd vir mamma ook. So ja, dis is 'n Ja, ek ken daai. Dis moeilik. Ja, die editing deel. Ek dink is moeilik, want baie keer edit jy met kinders op jou skouers of op jou skoot of hulle teken hier on the side terwyl jy, ja, of hulle vingertjies Ja, ek beland op jou keyboard, ja, so dit Nee, ek dit is vermy maar dit 'n ding. eintlik maar. Ek So wat doen jy? Maar, nee. So ek edit in die oggend as hulle in die skool is. Dis maar wanneer ek dit doen. So ons dag sal so begin. Ek staan 5:15 op. Ja, Vanoggend lekker vroeg. Toe word ek 5 uur wakker. Ek word wakker, ek dink, oh, dit gaan seker nou so 4 uur wees. Toe ek kyk, sê ek dis, ag, vrek. Ek moet net 15 minute opstaan, so maar dis maar my klok. Dis en dan voel ek fine. Dan sal ek myself regkry, die hele huis slaap maar gewoonlik dan nog. Meeste van die tyd. En dan doen ek nou eers my kosblikke en al daai. Ek Ek sê dit is in die so oggend. moeg in die aand. My jongste gaan ook na skool toe van hierdie jaar af. So dis nou vir my baie lekker, want verlede jaar het ek nou jou situasie gehad. Ouer twee het skool toe gegaan en die kleintjie was maar by my. So dit was baie challenging. Ek het gevoel ek kry nie veel gedoen nie en dat ek nou baie gaan sit en werk iewers. Maar dit kos geld op die einde van die dag. Ja, 'n koffie hier, koffie daar. Ja, en dan raak jy honger en Op so. jou einde add dit op. Ja, maar okay, van hierdie jaar af, hy gaan nou ook skooltjie toe. So nou het ek vir my oggend oop, so ek sal gaan probeer oefen in die oggend net om my dag ook reg te begin en net kop net 'n bietjie skoon te kry. En dan sal ek terug gaan huis toe en dan het ek nou maar my 3 of 4 ure wat ek nou kan edit en so, maar ek edit nie altyd net nie. Ja, daar's Al maar die ander goedjies. lewensadmin ook. Ja, en dan begin ek met die pick-up so van 12:30 af. En dan sit maar kinders. Dan sit nou swem en al die aktiwiteite. Ek wil nou net vra, Na doen jou skool. kinders soos Ja, hulle is ek enige- limit dit maar nog by oomblik. Hulle albei doen swem en dan doen hulle nou golflessies ook. Okay, ag. Ja. So dis darm nou nog nie vreeslike sport daar en goed nie. Ons sal nog daar kom. Maar net met daai bietjie goed is dit al klaar Ja, dit is ja. al besigger. En dan moet ek natuurlik met my oudste begin huiswerk doen, nou hy is nog graad 1, so dit vat ook nou nog 'n deel van Ja, sal jy die middag. dan meeste van die middag, hoe lank omtrent sit julle met Ek huiswerk? probeer maar nie langer as 'n halfuurie, want anders uit die kapasiteit om langer en ja. Ja, so dan sal ek doen en dan sien maar ek het nou shoot in die middag. Gelukkig het ek ook hulp. So sy werk tot so 3:30, 4 uur toe en dan kom Tian so 4:30 by die huis. So ek sal altyd probeer om in daai tyd dan nou reg te kry, soos net voor sy gaan en wanneer hy kom reg te kry vir die shoot. Dit hang ook maar af hoe laat die shoot is. Partykeer is dit vroeër, sien nou maar is in iemand se huis of dis bewolk en ons moet vroeër, dan vra ek aan om 'n bietjie langer te bly tot Tian kom. So dit help my baie. Ja, net daai om daai grasie te hê. Ja, daai grasie, ja. So ek is baie geseënd met hulp van dit af. Ja, en dan sal ek nou sê maar my shoot gaan doen en terugkom en dan sit nou maar kostyd en badtyd en ja. Aandroetine. En dan sal ek my foto's laai wat ek gedoen het van die shoot, net om te weet dit is gebackup en alles. En maar dan sal ek nou nie daaraan raak nie. Dan is dit nou weer vir die Dit staan nou volgende weer oor vir die volgende dag, ja. Vind jy dit moeilik om baie keer af te skakel? Dag. Ja. Oh ja. Hoe manage jy dit? Soos Urbanol. Kan ek dit sê? Ja, fine. Ja, ons is raw en real Ja, hierso. dis wat dit is, guys. Okay, ja. So as ek regtig sukkel dan, want ek sukkel baie met angs. Ek meen, jy weet. So dit is maar wat dit is, maar ek probeer ook maar net baie bid daaroor. Ek het ook al vir jou gesê, soos ek maak nie altyd my Bybel oop in die oggend en lees nie. Ek bid. Ek bid in die kar en ek, jy weet, dan dit help baie. Ja. Okay. So en jy? Ja, ek dink angs is 'n definitiewe ding. Ek het ook maar, soos jy weet, ek ly aan depressie, so dit was nog maar my amper so my hele adult lewe, eintlik maar bietjie tiener ook. Ja, tienerlewe tot Begin by in tiener. Ja, tot in my jong volwasse lewe. Jy weet, deur alles was dit maar nog altyd 'n struggle vir my gewees. Ek is op medikasie, ja, wat ongelooflik baie help. Ek is baie erg oor, jy weet, mental health. Ek is 'n voorstander daarvoor. Dis hoekom ek sal ook altyd praat daaroor. Ek is nie iemand wat ek voel Skaam is oor dit. Ja, ek voel daar's baie mense wat daarmee sukkel en niemand wil daar praat nie. Ja, exactly. Soos, jy drink nou pille, maar dit is eintlik nie. Exactly. En hierdie is die realiteite. Hierdie is die realiteite waarmee ons leef. Verstaan, en ek moet 'n funksionerende ma wees en ek moet 'n funksionerende vrou wees. So ja, so ek moet vir jou sê daar is oggende en ek dink ook dis hoekom oggende ook vir my moeilik is, want dis die aanbreek van 'n nuwe dag. Dis gewoonlik Daunting, wat al die goed wat jy nou moet Dis gewoonlik aanpak. wat vir 'n depressieleier hof moeilik is, want dis soos die hele dag wat voor lê. Ja. Maar dit is 'n topic for another day. Maar ja, so ek dink dit en dan gereelde, soos ek is nou nie 'n vreeslike adrenalien persoon nie, maar ek probeer, ja, net soos al gaan stap ek net in die woud of in die berg met die honde of jy weet wat Ja, ook al. Afskakel. Ja, of ek sal byvoorbeeld in die buurt gaan stap of ek het stadig maar seker na die laaste enetjie weer begin draf, maar regtig net kort afstande. Dis nou niks Major. maar net Maar net net daai ietsie vir jouself. Ietsie van 'n want ek uitlating, hou ook ja. van draf. Ja. Ek wil weer lekker in dit inkom, maar ek is nog nie heeltemal in dit nie, maar net daai my kop skakel af. Ek dink aan ander goed. Ek is nie altyd Ja, en dis besig goed. met werk dan in daai tyd. Ja, dit is regtig goed vir 'n mens, ja. Ja. Anders word jy vasgevang in hierdie en daar's niks fout met die mundane nie. Daar's baie geleenthede in die, jy weet, die mundane van elke dag. Maar ek dink dit is goed om net 'n bietjie van 'n change of scenery te hê, ja. Nee, mens moet. Ja. Soos dis nou met my golf ook wat ek as hobby doen. Soos ek maak tyd vir dit. Sê nou maar ons gaan nou Dinsdag die ladies kompetisie speel by George, dan Maandag sit ek ekstra in dat ek nie Dinsdag hoef te stres oor "O, vrek, ek moet nog al die goed doen" nie. Ja. En dis Maar dan voel eintlik ek skuldig wonderlik. nou. Ja, mens As ek daar ja, is, daar is baie definitief keer. 'n mate van Maar dan sê ek soos ek moet dit doen vir myself. Mens moet, ja. Ja. Ek dink ons wat nou besigheidseienares of wat ook al is, jy weet, jy het jou eie besigheid. Dis ongelooflike druk op die einde van die dag, want jy sukkel regtig om net soos al daai skoene te vul. Maar ek dink ek en jy is op dieselfde bladsy in terme van, ja, werkgoeders is nie, dit is prioriteit, maar dis ook nie prioriteit nie. Soos jou man en jou kinders Dis is prioriteit. altyd ja, nommer 1. En vanuit dit, jy weet, vloei enige, jy weet, fotografie verpligtinge. Ja. As jy dan nou voorberei vir 'n shoot. So sê nou maar vandag, sê nou jy het nou vandag later vanmiddag 'n shoot. Hoe So ek sal die aand voor die tyd altyd seker maak alles is gecharge, al die kaarte is reg, al die goed, want om nou te skarrel hier halfuur voor die shoot. Want dit het al gebeur wat ek nie voorbereid is nie en dan sê ek soos, "O, vrek, al my batterye het net een bar." Ja, dis scary. Ek het daarom so kar battery charger met O, my dis al, goedjie. jy sien, dit help, Dit help nogal. My charger is so vinnig hier. Nee, so ek sal altyd seker maak al my goedjies is reg, dat ek nie skarrel nie. En dan sal ek maar obviously seker maak die kinders is gereël en alles, almal is uitgesorteer. Ja. So half so dag voor Dag voor die op 'n tyd, slag. ja. So ek en Tiaan sal meeste van die aande net gou ons dag vir die volgende dag beplan. Net laat, sê nou maar dit werk so uit dat ek 'n shoot hier in die middel van die dag het of iets, dat sê ek, "Okay, jy moet nou die pick-up doen." Ja, Want net ek 'n moet net so 'n laat touch daar is, base. ja. So dit is maar basies my prep. Ek kan natuurlik dan praat met die kliënte oor die tyd, weer. Maar die weer is 'n Die groot weer ding. is veral in George. Ek meen, ja, is moeilik, veral soos hierdie week. Ek het Ja, ek bedoel as jy nou dink aan die weer net vir vandag, dan is jy soos, wat gaan hy nou doen vanmiddag? Vanoggend skyn die son en vanmiddag. So dis 'n baie moeilike enetjie om te manage. Ja. Ja, en baie keer ek sê ook maar vir my kliënte oor die wees maar net soos op standby vir kort kennisgewing, laat ons jy weet nou as ek sê binne die volgende halfuur, dan dat jy kan spring en ry tipe van ding. Ek sê ook baie keer soos, okay, kom ons sê teen 3 uur of 4 uur. Sê maar dis nou 'n laatmiddag shoot. Ons kyk hoe lyk dit teen 3 uur, 4 uur. En dan maak ons maar Dan call. maak ons 'n call. Okay. Want dit is ook baie moeilik as mense sê maar make-up geboek het of iets. Meeste Ek van my sien dit kliënte doen nie altyd nie. Maar dan Dit dink ek nou het, vrek. ja. Daar moet hulle nou daai make-up artist se dag ook nou omverf. Ja, dit is ook 'n realiteit, ja. Sal jy sê, okay, so die kinders sal meeste van die tyd dan by die huis bly en daar staan hulp of iemand om na hulle om te sien by Ja, die by die huis. huis. Okay. Ja, hulle gaan nie sommer Hulle sal nie sommer, so jy het nie nog daai pakwerk Nee. van gou-gou weer ietsie pak en hulle dan ergens anders heen ry nie. Gelukkig Okay. nie. Ja. Okay. En jy? So vir my, ja, met die kinders, met as ek nou byvoorbeeld 'n laat aand shoot het, dis eintlik lekker as ek kan shoot in die oggendure. Maar dit is gewoonlik wanneer ek newborn shoots of enige lifestyle Iets in die huis, in 'n ja, waar die lug nie so groot issue is nie. Daar moet ek net dit sê, ek dink jy's ook definitief so. Ons is baie pedanties oor lig. So ek compromise nie op lig nie. Ja, jy's kwaai met daai enetjie. Ja, ek is baie kwaai Ek daarmee. is nog so, soos ek, ja. met Kan nou daar sunrise praat. of met sunset, as dit 'n bewolkte dag is, dan kan ons dit nog wing. Maar ek hou nie daarvan om sommer, jy weet, te laat te shoot, want dan begin die lig, ja, so ek is baie adamant oor dit. So dit maak dit moeilik. Winter is bietjie makliker, want dan is dit nie so laat nie. Maar baie keer in die somer hardloop daai sunset tye in slaaptyd Van in die en al daai kindertjies goeders, ja. En nou praat jy van vir die mense wat jy shoot is dit 'n probleem. Dis nie vir jou. Nie vir my Nie vir jou, noodwendig dit nie, is ja, maar vir hulle ook. En vir my eie kinders by die huis. Hulle moet ook nou, jy weet, in die bed kom en jy weet, dis soos nagroetine en alles. Gelukkig weer eens, my man is daar baie hands-on, jy weet, hy sal die kinders bad, hy sal, okay, die oudste twee, hulle kan hulle self uitsorteer, maar die kleintjies bad hy, hy maak seker, jy weet, ek sal aandete ook. So tussenin hierdie dag sal ek aandete begin Prep. voorberei, ja. En dan sal ek dit dan nou reg hê vir aandete. Maar ons probeer maar elke aand saam eet om die tafel. Dis nogals vir ons belangrik. Dis baie ons sukkel met daai enetjie. Ja, baie keer is dit net logistically moeilik, maar ons ons het al probeer, probeer. Maar ek weet nie of dit ons, maar jou kinders is so klein. Ja. Maar ek Dis chaoties. Kyk, dis nie 'n lekker sien, ek dink ek vermy die chaos. Ja, dis nie soos hy, hoe was jou dag vandag? Glad nie. Kom Dit nog. is soos hier vlieg 'n spaghetti Hierdie een daar. staan op. Ja, daai een val uit sy Met my stoeltjie middelste uit. seentjie, hy is soos 'n hap en trap. Ja, Hy vat loop 'n en happie, dan eet. hol hy. Ja, nou Kom dis maar my weer terug. 5-jarige. Ja. Nee, dis absoluut chaoties. Maar ons wil dit maar vir hulle leer, want dis vir my en my man baie belangrik, daai dis soos die enigste, ek wil amper Tyd wat sê, julle almal saam tyd wat jy kan sit en net, okay, hierdie is nou die tyd vir die dag. Kom ons stop net hier en gesels, hoor hoe was mekaar se dag en ja, ek lag altyd so net as 'n side joke, dan vra my man nou vir almal so, "What was the highlight of your day?" Jy weet, of wat was nou die laagtepunt of whatever, dan sal die kleintjie altyd iets soos baie random sê, dan lag almal nou. Hy weet eintlik nie wat jy vra nie. En die 5-jarige se antwoord is altyd net iets met dinosaurs. Ag, fooi. So Tog, dis ja, cute. dit is nou maar net Ag, shame. dis nou maar die realities. Maar ja, ons kom ook nie altyd by dit uit nie, jy weet, as ek Ja, laat so sê werk maar of nou so, soos in Desember tyd. Ek meen, ek kom eers soos na 8 Na 8 by die van die huis. sunrise shoot by die huis. Dan sit julle nie, dan kan jy dan om 'n tafel sit en eet nie. Nee, Ja, dan nee. is almal amper op pad bed toe. Exactly, Alhoewel jy ja. sê partykeer jou kindertjies gaan slaap bietjie later. Ja, hulle gaan slaap 'n bietjie later, veral die jongste. Ek dink hulle het maar net FOMO. Hulle wil net op niks uitmis nie. En dis 'n bietjie uit roetine uit, dis vakansie. Ja, dis vakansie, jy weet, hulle het baie movie nights gehad wat ons nou soos iets saam kyk. Dit is nou Christmas. Ja, dit is hulle gunsteling, maar in die week is ons nogal streng. Veral die wat nou skoolgaande is, ja. En hoe hanteer jou So. kids dit as jy moet gaan vir sessies? Ja, so dit is moeilik. Die oudste drie verstaan. Hulle is soos, "Okay, see you later," jy weet, geniet dit, enjoy. Die dogtertjie wil altyd weet wat gaan ek shoot. Sy wil al die Ag, dis details hê. oulik, ja. Ja. En ja, die ander twee worry nou nie, maar die jongste, dis amper soos 'n ek en my man sign language vir mekaar. As ek soos, "Okay, ek gaan nou uitslip," en dan sy soos, "Okay, go, go, go." So is dit Jy vir jou weet, beter om uit te slip as om vir hom te sê? Ja, nee, ek kan nie vir hom sê Regtig? nie, hy sal, ja. Nou, dis interessant, want Tiaan is baie erg of ek ook, maar hy sal vir my sê, "Sê bye." Al is dit nou 'n Mens hengse moet. tantrum, want ons het al ervaar dat hulle my dan soek O ja, dan weet as ek hulle nie waar jy uitgeslip is. het. Want hulle het nou lekker gespeel, maar dan is dit baie erger. Ja, so hy Dit vat is, eerder die emosionele kind op daai oomblik en dan sal hy, maar dan weet dit manage, hy, ek is nou weg en dan ja. Ja, Sal ek alweer. dis eintlik goed, ja. Ja, dis moeilik met die heel jongste. Hy is nogals Verstaan. Oh, ja, ja, hy, maar my jongste ook. Hy's nou eers 2, so mamma voor, mamma agter. Ja. Maar ek dink die realiteit ook van my ouers hierso in George. Ek sal dit nie sonder hulle kan doen nie. Ons is baie gelukkig om hulle te hê. Hulle is so Ek weet nie wat ek sou doen hands-on. nie. Baie hands-on met die kinders, ja. Soos my ma is ook net hier in die dorp. Sê nou maar ek het al 'n geboorte gehad wat in die dag gebeur. soos 2:30 gebeur het, 'n normale geboorte. En ek onthou ek het hier on the side gehou. Mamma is hier in 'n ding. Ek message gee vir my ma, ek sê, "Mamma, sal jy asseblief gou net vir Jan Alec optel en hom swem toe vat, want hierdie baba gaan nou uitkom, Ja, maar hy gaan nou nie kom. nou gou genoeg vir my om te ry nie." Te ry nie, ja. En ja, dan is sy op pad en sy help se dit is 'n groot Ja, ek moet sê ek dink nie ja enige van ons sou dit kon doen sonder daai hulp nie, nê. Jo, ja. Hulle is so hands-on en jy's baie keer laai ek die kinders daar af, dan is hulle nog eers gebad nie of hulle het net geëet of hulle het gebad, nog nie geëet nie, jy weet, daai tipe ding, en hulle dink in elk geval ouma se kos is altyd lekkerder as myne, which is true. Al moet ek nou self so sê. Maar ja, dis lekker om net te weet daar's 'n veilige plek waar ek hulle kan aflaai, hulle settle, En hulle is happy. Hulle is happy, hulle is veilig. Ek dink inteendeel hulle sal daar gaan bly as hulle kan. Ja, maar is mos nou altyd My lekkerder kinders at daar. least, ja. So ja, dankie oumas en oupas daar buite. Shout out vir julle. Maar dis moeilik. Dit is baie logistiek. Mom guilt. Ja, en Dis maar mom 'n guilt. ding, Jy kan 'n dalk classic. praat bietjie oor mom Oor guilt mom wat guilt, ja. sjoe. Ek dink ek het in die vorige episode net so geraak daaraan van sê nou maar ek moet nou regtig, ek weet jy my agterkop, hier's nou mense se sneaks wat hulle wag nou al lank. Shame, dan het hulle nog nie eers eintlik gevra vir dit Gevra nie, maar nie, ja. ek weet ek weet hulle wil dit hê. En dan sal ek nou vinnig gou daar my laptop uitruk. Sê nou maar dis 'n Saterdagoggend. Tiaan is by die werk, ek is met die kinders, dan sal ek nou gou vinnig daar ietsie. En dan sit ek nou vir hulle die TV aan of iets en dan voel ek so skuldig, want ek moet nou eintlik met hulle tyd spandeer. Maar hier sit ek nou en doen my werk. Ja, so maar ek dink mens is hard op jouself. Eintlik hulle ervaar dit nie altyd so nie. Hulle is happy. Maar ons sit druk op onsself om die beste in alles te wees. En ek dink ook wat dit moeilik maak met die fotografie is, dis nie iets wat jy hulle noodwendig op hierdie ouderdom mee kan soos betrek nie. So ek het al ervaar met soos huistaakies, sê nou ons doen wasgoed of skottelgoed of wat ook al. Almal, jy weet, jy trek nou maar die toddler tower nader en dis meer dis so nat na hulle skottelgoed gewas het, maar at least jy Dit weet was tyd wat jy spandeer het. jy betrek hulle en jy weet hulle gaan saam, ons hang almal wasgoed op tipe van ding. Maar ek dink dit is wat dit moeilik maak. Dit is so gespesialiseerde ding en ja, dit is maar moeilik. Ek dink dis hoekom ek dit vind om makliker in die aande te kan werk as hulle Dan slaap slaap. hulle. Ja. Ek het altyd groot planne vir dit. En dan sit ek daar en dan kan ek net Jy het al nie. gesê 9:00 die aand dan Nee, val jou oë toe. Soos Tiaan gaan gereeld weg vir werk en dan sê ek soos, "Okay, cool," want die ander ding is ook ek sukkel om in die aand na die kinders gaan slaap te edit, want dit is al tyd wat ek en hy het om met mekaar te gesels en dit is moeilik om te edit en te gesels, want dit is half onpersoonlik, verstaan? Ek sê altyd vir my, "Kan met my chat, hoor." En dan sê hy my voel of hy kan nie, want ek werk nou. Maar in elk geval, sê nou maar hy is nou weg, dan gaan sit ek nou met my laptop in my bed en ek sit 'n lekker storieetjie aan en die oggend dink ek, "Jesus, dis 'n great idee. Ek gaan so baie gedoen kry." Ja, ja, ja. I kid you not, ek dip so. Ek beloof vir jou, ek kom sê maar 15 foto's in en dan is net te veel. Ek kan nie, soos ek Okay, maar nou was jy daar daai oggend as jy al 5 uur op gewees, onthou dit. Dit is so. Dit is so, maar ek kan nie, ek moet die kinders regkry en alles doen en ek doen self die drop off. Want my man moet ook 7 uur by die werk. Dus hy help hier en daar met 'n drop off. Maar ek moet dit doen en almal regkry en alles doen. So ek moet so vroeg opstaan. En 'n mens doen wat vir jou gesin werk, né? Ja, dit werk vir ons, want hy moet op die plaas kom en die dinge daar begin. Hy kan nie eers 8 uur, 9 uur daar instap nie. Dis mos nou. Ja, Ek weet ook as jy nou sê van Tiaan wat ook baie keer wegwerk, so Storm is ook baie keer wat hy Kaap toe gaan vir werk, dan is ek so 'n hele week alleen. Kan my ma spring dan in en help ongelooflik baie, maar Maar is nog steeds dit op jou is eie. Ja, dit is rof. En dan in daai week kry ek niks gedoen nie. Dan sit ek my werk op sy. Ek het nou al besluit die weke wat hy wegwerk, ek kan amper nie eers Dan ek as die antwoord kinders omtrent nou net e-mails en WhatsApps. As die kinders nou gaan slaap, dan Ja, dan antwoord ek e-mails en WhatsApp, maar verder as dit, want dan is ek nou baie vroeg in die oggende op om hulle reg te kry en alles. Maar dan ek kan nie, want ek is net een persoon en alles anders moet nog dis baie gebeur. Ja. Niets om te So dan het ek nie sy hande om te help nie. En my man is baie hands-on. Hy help ongelooflik baie. Ja, so dit as hy weg is, voel ek dit nogal. Ja. Maar ek ook. Soos ek het altyd iemand wat my help, maar ek dink is vir my baie soos die kinders het dan 'n emosionele Ja, waar's ding, pap en waar's papa? Waar's papa en die Vat 'n bietjie meer kanse. Ja, my middelmannetjie. Ooh, jene. Hy shame. Ek sê altyd vir sy juffrou as ek hom aflaai by die skool as Tiaan weg is, dan sê ek vir hom, ag, vir haar, hoorie, pappa is nou weg. Dan sê sy okay. Oh, weet sy. Ja, so ek dink ten slotte, Ja, ons het nou dit is moeilik Dis om 'n ma moeilik. te wees en 'n fotograaf, En 'n fotograaf te maar om wees. jou die ding is, dis ons main income, dis ons main ding. Dis nie 'n side Dis hobby nie 'n nie. side hobby nie, ja. En ek dink iets waarvoor ek dit ongelooflik dankbaar is, is die feit dat ek bepaal my ure, my eie ure. Want ons het nou nog eers Jan geraak nie, maar Ja, ek kan kinders eintlik wat nou siek nogals raak, oef, ja, ek bedoel, dan los ek alles. Sorry, dit is maar wat dit ek is. kan nie shoot vanmiddag, wat ook al nie, ek sal probeer uitstel afhangende van wat se tipe shoot dit is. En dan, ek bedoel, die kinders onder 5 jaar oud, hulle word regtig lekker siek. Ons het al telke male hier by die medikliniek opgeëindig. Ja, Dan sit ons shame, jy daar. het bad luck in daai Ja, so dit is maar it is what it is en ek besef dan net in daai tyd, dit is nou my prioriteit en alles anders kan wag. Want oor 'n paar jaar, as almal ouer is en meer onafhanklik is, dan gaan ons meer kan fokus Dan gaan op ons meer kan fokus. ons besigheid en al daai dinge. Presies, ja. So ja, ten slotte, dit is taaf. Dit is baie taaf. Maar 'n mens moet jou community hê om dit mee te doen en lekker oumas en oupas om te help En ook 'n goeie vriendin. En 'n goeie As 'n vriendin klankbord. As 'n klankbord, ja. Ja, dit help So, baie. ja, net om by mekaar in te check, Want ons hoorie, is in hoe dieselfde hanteer jy posisie. hierdie, hoe hanteer jy dit, so en so. Ja, ten slotte, as julle kan en wil, gaan subscribe asseblief op ons channel. Volg ons op social media en ja, help ons om die woord daar buite te kry. Share it. As As julle julle weet van vrae ander momtographers out there, ja. Julle is nie alleen nie. Ja, julle is nie alleen nie. Dit Struggle is is real. Dis rof, the struggle is real, ja. Okay, baie dankie dat julle geluister het en ja, sien julle weer.